Goeie vriende, ons is al steeds by die evangelie van Lukas. En eh uh, ons begin nou met 'n nuwe deel van van ehm um, die evangelie van Lukas en dit gaan meer oor Jesus se werk. Tot dusver was dit eintlik maar wie Jesus is in die kristologie van Jesus en ons gaan nou, nou net weer 'n opsomming daarvan maak. Maar kom ons lees ehm um, van Lukas 5 vanaf vers 1 tot 11 en dan gaan ons ook 'n stukkie lees waar ehm um, Jesus vir eh uh, leef hy geroep het. So kom ons begin dan ehm um, Lukas 5 vanaf vers 1. Op 'n dag toe Jesus langs die Genaser het meer staan en die skare vorentoe beheer om die woord van God te hoor, sien hy twee skuite aan die kant van die meer lê. Die vissers het uitgeklim en was besig om die nette uit te spoel. Jesus klim toe in een van die skuite, die een wat aan Simon behoort en vra hom om dit eentjie van die oera weg te stoot. Nadat hy gaan sit het, het hy die, die skare van die skei afgeleer. Toe hy klaar gepraat het, sê hy vir Simon: "Vaar uit na die diep water toe en gooi hulle nette uit om te vang." Meneer antwoord Simon: "Ons het die hele nag teer geswoeg sonder om iets te vang. Maar op u woord sal ek die nette uitgooi." En toe hulle dit doen, het hulle so 'n groot klomp vis gevang dat hulle net wou skeer. Hulle wink toe vir hulle maats in die ander skei om te kom help. Hulle het gekom en albei die skei te so vol gemaak dat hulle amper gesink het. Toe Simon Petrus dit sien, val hy voor Jesus se knee neer en sê: "Gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens." Hy en almal wat saam met hom was, was stomverbaas oor die groot klomp vis wat hulle gevang het. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, wat saam met Simon gewerk het, was net so verbaas. Toe sê Jesus vir Simon: Moenie bang wees nie. Van nou af sal jy mense vang. En nadat hulle die skei te op die skrand getrek het, het hulle alles net so laat lê en sy volgelinge geword. Kom ons kyk nou na die roeping van Levi. Ons lees vanaf vers 27 tot 32. Daarna het Jesus uitgegaan en 'n tollenaar met die naam Levi by sy tollhuis in sit en sê vir hom: volg my Hy het alles net so laat lê en opgestaan en Jesus gevolg. Leef het 'n groot feesmaal in sy huis gehou ter ere van Jesus. En 'n groot aantal tollenaars en ander mense het saam met hulle aangesit. Die Fariseërs en veral die skrifgeleerdes onder hulle het by sy disippels gekla en gesê: "Waarom eet en drink julle saam met die tollenaars en sondaars?" Toe antwoord Jesus hulle: "Die wat gesondheid het, het nie 'n dokter nodig nie." maar die wat siek is. Ek het nie gekom om mense wat op die regte pad is tot bekering te roep nie, maar sondaars. My vriende tot dusver het Lukas vir ons vertel van Jesus en wie Jesus is. En dis belangrik dat ons net dit saamvat weer vinnig. Die eerste ding wat Lukas vir ons geleer het is dat Jesus, die belofte van Jesus kom al duisende jare. In teenstand van Adam en Eva in die in die paradys aan God ongehoorsaam was met die sondeval het God iemand beloof wat hierdie verhouding wat verkeerd geloop het sal regmaak. Al die profete in die Ou Testament praat van Jesus. En hulle hulle eh hulle voorsien het tyd wanneer daar iemand sal kom wat vreugde sal bring, wat hoop sal bring en hierdie persoon sal die Messias wees. En ons weet hoe Jesaja ook gesê het dat hierdie Messias ehm um, sal iemand wees wat gaan lei. En eh uh, iemand gaan wees wat wat sag gaan wees, wat soos 'n lam gaan wees. Ehm um, so in baie ander ander profete praat ook van die Messias wat kom. So dis iets wat al baie baie lank ehm um, voorspel word. Dis nie net dat eendag so het het daar sou maar net Jesus gebore het Maria en nie is Jesus nou nie nee hy's lank vir die tyd is hy beloof en oosoor hom gepraat en toe hy uiteindelik gekom het is dit net soos dit gesê is so alles wat die profete beloof het en selfs die plek waar hy gebore sou word um, is ehm um, deur die profete voorspel Dan vind dit dus ook baie belangrik om te weet dat Jesus die Ou Testamentiese godsdiens kom vervul het. So uh die hele Ou Testamentiese kultus van die offerdiens waar offers gebring moet word vir sonde, het Jesus kom vervul en en ehm um, hy, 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 hy hy het dit kom volmaak. Soos hy ook gesê het, ek het nie gekom om die wet te verbreek nie maar om dit tot sy volle betekenis te bring. So behalwe die offer wat hy die offer self was aan die kruis vir ons, die finale offerlam was, het hy ook die wet van die Here kom vervul en tot sy volle betekenis gebring sodat ons presies kan weet wat beteken die wet van God uiteindelik. Dan het ons ook geleer dat Jesus was 'n historiese persoon. Jesus het histories geleef, hy het histories bestaan. As Jesus nie histories bestaan het nie, as die Christendom eintlik net 'n beweging van goeie mense wat probeer om um, reg te leef. En uh, dan was daar ook geen offer om die herstel te bring nie, want die mense is nie in staat om herstel van die verhouding met God te herstel nie. Dit is net nie moontlik nie, want die mense is sondig en gebreek, gebroke. Die enigste iemand wat dit kon regmaak was 'n sondelose persoon en dis eintlik maar God self wat die verhouding kon herstel. Dit so Jesus het gekom. Hy was 'n lewende persoon. Hy was mens en hy was God. Hy was deel van die drie eenheid. Ehm um, het hy gekom om om die mens dan te red. Hy het dit reggekry om uh, teen Satan te staan en nie in Satan se versoekings te val nie. Uh, want die eerste mense het in Satan sulke versoeke gefaal, maar Jesus het nie. Dan wil Lukas eintlik maar vir ons weer ouens sê dat Jesus is alles wat ons nodig het. Um Jesus is alles wat ons nodig het. Um en dit is maar wat hy ook natuurlik ons het die vorige keer gepraat oor wie um Wie Jesus se gehoor, dit is Griekse Romeinse mense wat uh wat anders glo, maar hulle glo ook aan 'n Logos, aan aan iets wat almal geskaap het en Lukas kom en sê maar hier is Jesus. Jesus is die Logos. Hy is die alles. Hy alles wat ons nodig het is in Jesus. So om in Jesus te glo beteken dat jy sal gesond word en dat jy sal volledig wees en dat jy sal herstel wees. Um Jesus is alles wat ons nodig het. Dan begin Jesus nou om sy disippels te roep. En 'n interessante ding is dat die wonders wat daarmee plaasvind. Ehm um, in die eerste plek is Jesus besig om te preek. Ehm um, die mense druk te kwaai teen hom en hy besluit hy gaan eerder op 'n op 'n skip sit wat hulle so bietjie moet instoot in die see in. En hy kry Simon Petrus se skip. En hy gaan sit op die skip en hy begin preek nadat hy gepreek het sê vir Simon kom ons gaan vang vis. Nou Simon is 'n professionele visvanger. 'n Professionele visverman. En hulle vang nie deur die dag nie. Hy vang nooit vis deur die dag nie. So dis nie die regte tyd om te gaan visvang nie. Maar Jesus sê kom ons gaan vang vis. En hy hy noem Jesus meester of meneer. Dis so 'n bietjie van 'n ander dis dis meer 'n nie godsdienstige tipe van aanspreekvorm om te sê ehm um, jy's my meerderre, ehm um, jy's tipe van my baas of my meester. Ehm um, dis wat hy hom noem. En uh en dan gaan hulle in die see in en hulle vang natuurlik nou baie baie vis soveel dat hulle ander mense moet kry om hulle te kom help. Dis 'n wonder. Deurwatter hy wys Jesus weer eens dat hy God is, dat hy beheer het oor die natuur iemdat um, hy hier het oor die sie. Ehm um, hy het al klaar vir Petrus gewys dat hy beheer het oor siekte want onthou hy het Petrus geskoon maar ook gesond gemaak. En daar's natuurlik baie ander mense wat Petrus dalk heel moontlik van weet wat hy gesond gemaak het. So hier wys Jesus duidelik dat hy God is en dat hy mag het oor al hierdie dinge. Dan besluit Petrus eers gaan Petrus op sy knie en sê ek is 'n sondaar kan weg van my af. Ek is nie werd om in u teenwoordigheid te wees nie. Petrus sien dadelik dat Jesus is ehm um, God en hy's heilig en hy's verhewe en hy hy Petrus voel maar net dat hy 'n sondaar is en dat hy uh, nie eintlik werd is om in Jesus se teenwoordigheid te wees nie. Dan gaan ons oor na 'n ander situasie waar Jesus vir Leefi roep. Ehm um, word ook in Matteus word hy ook Matteus genoem. En um in hierdie geval leef hy as 'n tollenaar. Met ander woorde hy hy, hy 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 werk vir die Romeinse regering. Um daar's twee goeters. In eerste plek was hy altyd maar bietjie skelm. Hulle hulle het hulle sekere kwota gehad wat hulle vir die Romeinse regering moes insamel. Maar hulle het maar baie keer bietjie meer gevat en hulle het mense afgeper. En um delfde was hulle ook verraaiers want hulle het gewerk vir die vir vir die onderdrukker nê vir die Romeinse regering net uit hy het hulle gewerk so dit was natuurlik dit het teen die Jode se grein ingegaan hulle het niks daarvan gehou dat hulle eie mense vir uh, die ehm um, Romeinse ryk werk <coughs> so dit was nie die beste mense en natuurlik het was hulle ook maar skelm en hulle het ook maar bietjie te veel gevat so hulle gesien na Sondag. Ehm um, dan Leefie het het 'n ou groot banket by sy huis eh uh, party mense sê dit was 'n afskeidsgeleentheid vir die vir die tollenaar besighede waarmee hy gewerk het vir sommige kollegas en dit was 'n nuwe begin saam met Jesus. Baie keer het mense dit gedoen as hulle 'n verandering in hulle beroep of hulle lewe maak dat hulle 'n groot ete gehou het. So Jesus en die disippels word na die ete toegenooi en ehm um, dadelik is die fariseërs en hulle skrifgeleerdes is, is daarteen. Want hulle sê hoe kan Jesus dan met sondaars omgaan? En dan sê Jesus 'n baie mooi ding in uh, dis is eintlik iets wat wat ons moet onthou. Ehm um, ehm um, Jesus sê hierso by die roeping van Diefie die laaste versie, vers 31. Lukas 5 vers 31. Toe antwoord Jesus hulle, Jesus hulle. Die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Ek het nie gekom om mense wat op die regte pad is tot bekering te roep nie, maar sondaars. Vriende, hier is ek die mooiste stukkie in die Bybel. Jesus kom nou by sy werk. Waarvoor het Jesus gekom? Wie is Jesus se kliënte? Wie is die mense vir wie hy op aarde is? Dood eenvoudig, vriende, Jesus is op aarde vir sondaars. Hy het gekom vir mense wat uh die pad byster geraak het. Mense wat sukkel. Mense wat uh uitdagings in hulle lewe het. Mense wat bekommerd is. Uh, mense wat swaar kry. Mense wat huil, mense wat pyn het en lyding het en mense vir wie dinge nie reg wil uitwerk nie. Dis vir wie Jesus gekom het. Kyk maar van nou af na die mense met wie hy werk, die mense wat hy gesond maak. Dis die blindes, die verlamdes, die met malaats die wat op die rand van die samelewing is wat nie veel wat nie veel besit nie wat nie veel het nie. Ehm um, sondaars, um, ek gaan ons gaan kyk en ons gaan sien hoe dat hy by ehm um, vrouens uitkom wat nie 'n goeie naam het nie. Ehm um, dat hy selfs mense help wat nie Jode is nie wat ehm um, heidene is. Jesus kom aarde toe vir gebroke, stikkende ehm um, mense mense wat kwesbaar is. Dis waarvoor Jesus gekom het. As jy vandag nie kwesbaar is nie, jy voel jy het nie sonde nie, daar's niks verkeerd in jou lewe nie, dan jy nie vir Jesus nodig nie, dan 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 hierdie is nie regtig vir jou gekom nie. Maar as jy vandag voel die lewe is 'n stryd vir jou en jy het sonde en jy kry swaar en jy het pyn, jy het lyding en jy's miskien siek en jy het baie probleme, uh um, vriende, Jesus het gekom vir jou jy siek voel, fisiek, ehm um, jou in jou in jou geestesgesondheid siek, in jou verhouding, siek in jou eh uh, in jou verhouding met God, eh uh, siek in jou verhouding met jouself. Jesus sê dis waaroor hy gekom het. Die geneeser kom nie vir mense wat gesond is nie, maar vir mense wat siek is. En dis die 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 baie mooi ding van ons gedeelte vandag is dat ehm um, Petrus sê hy is sondaar en dat Jesus by Lewi sê ek is hier met sondaars ek saam met sondaars dis waaroor ek hier is ek het gekom om hulle te red en hulle te roep tot bekering Jesus se groot werk om sondaars mense wat swaar kry te roep tot bekering tot 'n nuwe lewe vriende dis waarom dat Jesus gekom het om jou deel te maak van sy gesin en van sy koninkryk. En almal van ons wat in die kerk is, is eintlik maar gebroke stukke mense. Ons is almal sondaars. Ehm St. Patrick het dabaie mooi ding gesê en hy het gesê ek is die grootste sondaar van almal. Ek is nie eens 'n gesofistikeerde mens nie. Ek is die laaste een wat verdien dat God vir my goed is. Dit is die tipe mense vir wie Jesus gekom het. As jy vandag voel dat jy sondaar is, ehm uh, dat jy uh sekkel Jesus het vir jou gekom. Vra Jesus om jou te red, jou Here te wees. En vir jou is hy alles. Hy is die goeie herder wat gekom het om vir ons lewe te gee en dit in oorvloed. Amen. Ons sê ons se Vader, Here, baie dankie vir die woord en uh Baie dankie dat u gekom het vir Sondags, dat u disipels geroep het om Sondags te dien. Om vir Sondags verlossing te skenk. Maar ook tot bekering te roep, Here. Help ons dat ons altyd soos nuwe mense sal leef wanneer ons U ken. Aan U kom die eer toe, tot in alle ewigheid. Amen.